'N Aangepaste eetplan kan volhoubare energie verseker. Om elke dag 'n oorvloed energie te ervaar is almal se droom. Met die geweldige stres in ons lewe is tyd so min. 'n Pil of 'n dopa is dan die vinnigste uitweg. Ons soek na moeitelose oplossings om net tot slaaptyd te kan oorleef. Herstel so die energiebalans in jou liggaam. Hierdie eetbeginsel is daarop gefokus dat elke sel en orgaan in jou liggaam die regte hoeveelheid nutriënte ontvang. Dit moet ook in die regte verhouding plaasvind. Die idee is dat jou liggaam nie in 'n stadium van uithongering bereik nie en daagliks optimaal funksioneer. Die wonderlikste resultaat is dat vet dan verdwyn, hoop energie wat bykom en 'n lewenslus wat skrik vir niks. Kos bestaan uit drie belangrike makronutriënte: koolhidrate, dit is stysel, vette en proteïene. Die verbranding van hierdie makronutriënte lei tot die opwekking van baie energie, wat jou dan help met jou energievereistes deur die dag. Bykomend tot die verskaffing van energie, kan hierdie makronutriënte ook gebruik word om meer makronutriënte in jou liggaam te maak. Meer kos word gewoonlik vereis deur 'n liggaam wat swaarder weeg en minder deur 'n liggaam wat minder weeg. En soos ons ouderdom toeneem, is daar ook verskillende metaboliese aktiwiteite wat verander, wat dan ook ons metaboliese tempo gaan verander. Die brein benodig glikose om te funksioneer. Indien jy min slaap, gaan jy meer energie nodig hê. As jy baie slaap, minder energie. En spanning dra ook by dat ons ekstra energie nodig het. Die produksie van energie uit voedsel word soos volg in jou liggaam benodig. Spiere benodig 30%, abdominale organe 25%, jou brein 20% en die hart 10%. Wat interessant is, is die hoeveelheid glikose wat jy nodig het per dag vir jou brein is 60%. En 20% van die totale energie in jou liggaam word vir breinfunksie gebruik. Die brein is die enigste orgaan wat slegs op glikose funksioneer. En indien jy nie genoeg glikose, wat stysels is, inneem nie, gaan jou liggaam spiermassa moet gebruik vir energie, wat die liggaam baie kos. Neem 'n groot verskeidenheid voedsel in. Dis belangrik dat ons gereeld stysels inneem, want ons liggaam stoor net 40% energie vir organe in 'n tydperk van 24 uur. Vir voldoende energie moet ons ten minste 50% koolhidrate inneem, 30% proteïene, 20% vet. Van jou 50% koolhidrate moet jy seker maak dat jy ten minste 20% uit groente ontvang, proteïene 20% uit vis en slegs 10% uit melkprodukte, 20% vette soos byvoorbeeld avokado en neute. Verskeidenheid kossoorte is baie belangrik en dit is goed om byvoorbeeld die volgende dieet te volg: 150 gram havermout vir ontbyt met laafvetmelk en arbeie. Vir middagete iets soos hoender, 3 groentes van ten minste 125 gram elk, 'n bietjie yoghurt en lensies. Vir aandete 110 gram vis, 3 groentes, avokado peer en neute. Groente is baie goed om energievlakke optimaal te hou, so probeer ten minste elke dag 3 groen groentes eet. Vesel in groente veroorsaak ook ekstra energie in ons liggaam. Omdat vertering van groente meer energie benodig, genereer jou liggaam ekstra energie. Probeer altyd 'n goeie verskeidenheid eet. Moenie elke dag dieselfde kos eet nie. Wissel dit mooi af dat jy al jou vitamiene, minerale en antioksidante inkry.